Watter een van die volgende koolwaterstowwe het geen struktuurisomere nie? Die korrekte antwoord is C, propaan. Hier het ons butaan en 2-metielpropaan wat 'n isomeer van butaan is. So C4H10 het twee struktuurisomere. Dan kyk ons na pentaan C5H12, 'n eerste isomeer, 1, 2, so 2-metielbutaan, en ook 'n derde opsie, 1, 2, so dis 2,2 dimetielpropaan. Daar is met ander woorde drie opsies vir pentaan. En C3H8, propaan. Propaan het nie enige opsies as dit kom by isomere nie. En laastens, but 1, 1, want is tussen koolstof 1 en 2, en dan die onderste ene is 1, 2, 3, so dis but 2, 1. But 2, 1 sal meer stabiel wees as but 1, 1, maar hier het ons ook twee opsies vir but 1. Met ander woorde, die korrekte antwoord is C, propaan.